Está muy bonito. Hi everyone, today we'll show you what we actually keep ourselves busy with in Altos and how beautiful it is. Ons doen 'n bietjie hiking trails, ons swem, ons speel tennis. Die kinders gooi 'n bietjie die baseballbal vir mekaar. Daar's 'n pooltafel bo by die kantoor wat hulle doen, speel en so aan. Ons het 'n hele park deurgery. Daar's baie mooi plek om na te ry binne en so aan. Hallo julle, maak seker, ek hoop julle hou van die video. Maak seker julle gaan smash that like button. Maak seker julle gaan druk aan die rooi knoppie wat subscribe is. Maak seker julle gaan follow ons op Twitter, Facebook en Instagram. Bye. You